Dis 'n ruimte soos hierdie, 'n kerkgebou waarin God besluit het om ook homself aan ons bekend te maak. Eerskomende Sondagoggend sal daar weer 2 eredienste wees, 8:00 en 10:00. God het met jou 'n afspraak. Hiermee 'n vriendelike uitnodiging dat jy daardie afspraak nie sal misloop nie. Jy weet nie wat dit is wat hy vir jou in gedagte het nie. Eerskomende Sondagoggend om 8:00 en 10:00. Daar is natuurlik nie 'n aanddiens eerskomende Sondag nie, omdat dit 'n lang naweek is en dan het ons nie aanddienste nie. Maak nie daarvan 'n aantekening. Baie welkom by ons koffiekamer vanaand om 7:00. Ons gaan 'n heerlike tyd van lofprysing en aanbidding hê en die Here se naam groot maak. Benewens dit kom Marina Latsky, een van ons gemeentelede, getuig van hoe dat die Here haar te midde van baie, baie swaar kry en baie uitdagings deurgedraai het en weer herstel het. Miskien is dit jou konteks, die van swaar kry, van allerlei teleurstellings en van groot vrae in jou gemoed. Dan is ek oortuig daarvan dat die getuienis van Marina Latsky jou sommer niet gaan laat dink oor die lewe en positief gaan verander vir die toekoms. Onthou vanaand om 7:00. Ons gemeente maak 'n besondere bydrae landwyd deur middel van die Nuwe Hart Inisiatief. Nou die Nuwe Hart Inisiatief wil moraliteit in ons samelewing aanspreek. En hierdie is ons 7de koerant wat tans besig is om versend te word. As jy ons kan help met die versending, is jy baie welkom om met ons kontak te maak hier by die inligtingstoonbank. Hierdie uitgawe handel oor verdraagsaamheid en mag hierdie Nuwe Hart Koerant en die hele inisiatief 'n bydrae lewer om Suid-Afrika 'n verdraagsamer omgewing te maak. Laastens, die tweede week in September het ons ons lenteweek en Dominee Piet de Tooy van die Kaap wat die Kruisseminar aanbied, gaan hier kom optree. Ek beloof jou dat jou lewe nooit weer dieselfde gaan wees nie, dat jou verstaan van die kruis radikaal gaan verander. Onthou bietjie die tweede week van September, van Maandag tot Woensdag, Dominee Piet de Tooy van die Kaap hier by ons.